Er is al baie mense sê, nee man, jy mag nie oordeel nie. Jy weet hoe val hulle ons aan. Jy mag nie oordeel nie. Nou hoor wat sê die woord vandag. Hoor wat die Heer op my hart druk. Jy vir mense wat so praat. Ek vermaan. Verstaan jy, dit is my werk. Ek moet vermaan, dit is waarvoor God my opgeroep het. Ek vermaan, dit is my werk, my salwing, my roeping, my bediening wat ek van God af ontvang het. Om vir my te sê ek oordeel is net so goed jy sê God oordeel, want ek praat direk uit die Bybel uit. Ja, op dieselfde manier wat ek ander oordeel, sal ek ook geoordeel word. Dit is hoekom dit so kritiek en belangrik is om goeie vrugte te dra. Om 'n goeie voorbeeld vir ander mense te wees wat nog nie tot inkeer gekom het nie. You must walk the talk. Jy kan nie swaai en draai aan God se Bybel nie. Jy kan nie compromise aan God se opdragte en bepalings nie. God is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Hy is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid, disrespek en ongehoorsaamheid nie. Hoor die woord van die Here. God gee vir julle weer 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onseelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onseelikes of die geldgieriges, bedreers of die afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie. Want om hulle te vermy sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, maar wat onseelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Doen jouself 'n guns, gaan lees sommer 1 Korintiërs 5 vers 1 tot 6 hierna. Dan gaan sien jy hoe Paulus 'n persoon wat kamikastige gelowige is, wat van sy ma wat as man en vrou saam met sy stiefma gelewe het, hoe hy hom oorgegee in die mag van Satan om woestynwêreld toe gestuur. Gaan kyk daar se 1 Korintiërs 5 vers 1 tot 6, jy sal jou antwoord in die Bybel kry. Dan gee die Here 2 Timoteus 3 4 en 5. Hulle sal eerder liefde vir genote as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdiens hê, maar die krag van die godsdiens sal hulle nie ken nie. Wat sê die woord? Wat doen jy met hierdie mense? Bly weg van sulke mense af. Jy sien die skeiding kom hard en duidelik in die woord van God. 1 Timoteus 5:20. Die wat verkeerde dinge doen, moet jy openlik bestraf, sodat die ander ook afgeskrik kan word. Jy sien die Bybel doen die praatwerk. Ek lees net daar uit. Jesegio 3 18 tot 21, wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe en jy waarsku hom nie, jy praat nie en jy waarsku nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede nie, sal hy deur sy sonde sterf, maar jy sal jou eie lewe behou. En wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar, so hy val terug in die wêreld in en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe. Omdat jy hom nie gewaarsku het nie, sal hy deur sy sonde sterf en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku om nie te sondig nie, en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het, en jy sal jou eie lewe bou. Verstaan jy hoekom praat 'n mens? Alraai, dit is baie maklik, baie gemaklik van Satan om ons stil te maak. Sê jy oordeel, jy mag nie oordeel. Jy weet hulle het altyd iets te sê oor 'n Christenkind van God. Veral die wat geroep is om 'n bedieningswerk vir die Here te doen. Dan gee die Here ook Jeremia 1:17. Maak klaar. Staan op. Sê vir hulle alles wat ek jou beveel. Moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. So as God vir jou opdrag gee, na wie gaan jy luister? Na mens of na God? Na wie luister jy? So my werk is om te praat of mense luister of nie. Vertel jy vir die dag wanneer jy voor die Here staan, die Here sê maar as jy voor die Here staan sê Here, maar ek het nie geweet nie, gaan die Here sê nee. Soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, maar jy wil nie geluister het nie. Verstaan jy? So hierdie werk kom met 'n absolute prys. Verstaan jy? Daar iemand moet dit doen. Verstaan jy? Dit is nou
Hoor baie, baie mooi wat die Here hier vir julle gee, die waarskuwings oor sonde. Verstaan, hierdie goed sal jy min in die kerk hoor, want hulle, vir hulle gaan alles oor, glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe. Nou hoor nou hierdie skrifte wat ek vir jou gaan lees, dan sit jy nou maar self 1 plus 1 by mekaar. Dan kan jy nou self vir jou sien, hoekom sê ek, dis 'n halwe waarheid, wat verkondig, leen uit die put van die hel uit, want jy must walk the talk, jy moet vrugte kan dra, van iemand wat die Heilige Gees in hom het. Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Hierdie is nou as jy opsetlik gaan bly sondig. Alraai, so hulle gaan op. Hulle gaan aan met hulle sondes. Na hulle gehoor het dis verkeerd, gaan hulle aan. Hulle tart God uit. Wanneer ons opsetlik bly sondig nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het. Hierdie is Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Wanneer ons opsetlik bly sondig nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstander van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnig het en die gees van genade beledig het? Ons weet toch, wie is hy wat gesê, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, en verder die Here sal oor sy volk oordeel, dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. Hoor hier die volgende skrifte, Hebreërs 6, 4 tot 6, wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gade ontvang het en deel gekry het aan die Heilige Gees, dis wanneer jy tot bekering gekom het, die goeie woord van God leer ken het, en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het, dis wanneer jy gawes van die Heilige Gees ontvang, en dan nogtans afvallig geword, so jy val weer terug in die wêreld in, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring, in hulle self kruisig hulle immer weer die seën van God, en maak hulle om in die openbaar tot 'n bespotting, alright, so jy bring die Here se naam in oneer, as jy sê jy is 'n Christen, en jy het bevry, jy het die waarheid ontvang, jy gaan weer terug en jy gaan lewe weer in sonde, dan maak jy 'n bespotting van die Here Jesus Christus. Selfde skrif, wat dieselfde op dit neerkom, 2 Petrus 2, 20 tot 22, mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, dat wanneer jy tot bekering kom, en wat weer daarin vastgevang het, daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin, dit sou vir hulle beter gewees het, as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het, en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is gaan rol weer in die modder. Dis absoluut waarheid. Ek het kennis, ek het wysheid, ek het ondervinding van wat hierdie skrif my leer. Galasiërs 5 vers 19 tot 21, hoor hierso. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al hierdie dergelike dinge. Hoor hierso, ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Hart en duidelik in die woord. Kan jy sien hoekom 1 plus 1 nie by mekaar? Glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe. Maar hoeveel van ons medebroers en susters sit in die kerke wat besig is met hierdie tipe sondes, waar die woord openlik sê, jy sal die erfenis, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Kom ons gaan aan. Kyk na die skrifte wat die Here vir julle gee. 1 Korintiërs 6 vers 9 en 10 of weet julle nie dat mense wat onreg doen geen deel sal kry aan die koninkryk van God nie? Moenie julle self mislei nie. Geen onsedelikes of afgodsdienaars of egbrekers of mense wat homoseksualiteit beoefen of diewe of geldgieriges of dronkaards of kwaadpraters of bedrieërs sal deel kry aan die koninkryk van God nie. Hart en duidelik. So wat is die pad vorentoe? Bekeer, draai weg van hierdie sondes af, gaan soek die aangesig van die Here op. 1 Korintiërs 6 vers 18 tot 20. Julle moet niks
Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself, julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggame verheerlik. Alraight, baie belangrik. Kolossense 3:5-6 gee die Here vir julle. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Die Gees is sterk, waak en bid want die Gees is sterk, maar die vlees is swak. Die vlees is van hierdie wêreld, hy word weer stof. Hoor weer, daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Onseelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgodery is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is, hard en duidelik. 1 Petrus 4:3 en 4. In die verlede toe julle nog heidene was, sondaar was, ongelowiges, goddeloses was, is julle lewe lank genoeg beheer deur julle heidense begeertes, versaai goddelose begeertes, losbandigheid, welis, dronkenskap, swelg en drinkpartye en afskuwelike afgodery. Nou vind die heidene dit vreemd dat julle nie langer met hulle stroom van losbandigheid saamgaan nie. En hulle beswadder julle. Dis hoekom die wêreld jou se haat, want jy's nie meer deel van die wêreld nie, want jy lewe nie meer soos hulle nie. Jy keer nie meer goed wat hulle doen nie en jy ken jou God, jy weet wat heilig is. Verstaan wat God lewe in en om jou. 1 Timoteus 1:8 tot 10. Gee die Here vir julle. Luister mooi, ek is amper klaar. Ons weet dat die wet goed is as 'n mens dit op die regte manier gebruik. 'N Mens moet onthou dat die wet nie vir wetsgehoorsame bedoel is nie, maar vir mense wat hulle nie aan die wet en orde steer nie, goddeloses en sondaars, mense sonder eerbied vir wat heilig en gewyd is, die wat vader of moeder doodmaak, moordenaars, ontugtiges, mense wat homoseksualiteit beoefen, ontvoerders, leenaars, die wat meineed pleeg of enigiets anders doen wat met die gesonde leer in stryd is. Hierdie woorde, hierdie skrifte praat klipsteen hard. Ek lees dit net vir julle. Dis die Bybel wat die praatwerk doen. Efesiërs 5:3-5. Soos dit gelowiges betaam, moet daar van ontug, onseelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierig aard is, wat gierigheid, want gierigheid is afgodery, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Dis hoekom die woord sê as jy 'n vriend van die wêreld wil wees, wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Jy kry nie genoeg nie. Dit is soos 'n verslawing, soos 'n begeerte wat jy moet bevredig, wat jy kry nie genoeg nie. Ek sê altyd vir mense, die dag wanneer jy kan omdraai voor God, val op jou knieë en sê Here, baie dankie, ek het alles, ek het niks meer nodig nie. Daai dag begin jy volwaardig lewe, met alle respek. Kom ons gaan aan. Efesiërs 5:18 gee die Here vir julle, moet julle nie aan drank te buite gaan nie. Daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, dat die Gees julle vervul. Dan baie belangrik wat die Here 'n geestelike betekenis en manifestasies van hierdie skrif is so belangrik. Kyk dit geestelik. Hier praat die woord van bevryding as jy verlos en vrygemaak word en jy geval weer terug in daai sonde. Dis alles geestelik. Hoor baie mooi. Matteus 12:43-45. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreek op soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na my huis waaruit ek weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon, skoon en aan die kant. Dan gaan haal hy 7 ander geeste nog slegter as hy self en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so 'n mens slegter daaraan toe as aan die begin. So sal dit ook gaan met die slegte mense van vandag. So as jy
die echte suiwer woord ontvang het, en jy het sondebelydenis, jy bevryding gedoen, en na 3 maande, of na 'n jaar, of 2 jaar, of 5 jaar, besluit jy, ag, bogger dit, ek het nie nou tyd vir die nonsens nie, ek gaan nou maar aan in die wêreld, en jy gaan byvoorbeeld met 'n sonde aan, so sabbatdag onheiliging, of homoseksualiteit, dan kom hierdie skrif in plek, waar die demoon terugkom, en 7 slegter saam met hom trippel, op die einde van die dag is jy slegter daaraan toe, as aan die begin, so sal het gaan met die slegte mense van vandag, so as jy draai, moet jy ordentlik draai, jy moet wyse besluit, is 'n groot besluit om te draai, en te sê, ek dien die Here met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, met al my krag, ek sterf in myself, maar die woord sê, as jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg, as enigiets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie, baie belangrik, kom ons gaan aan, die Here gee ook vir julle Openbaring 21, vers 5 tot 8, toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut, en daarna sê hy, skryf hierdie woorde op, want hulle is betroubaar en waar, verder sê hy vir my, dit het klaar gebeur, ek is die Alfa en Omega, die begin en die einde, en elke wat dors het, sal ek te drinke gee uit die fontein, met die water van die lewe verniet, elke wat die oorwinning behaal, sal het alles kry, en ek sal sy God wees, en hy sal my seun wees, maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandiges, moordenaars en onseelikes, bedreers en afgodsdienaars en al die leenaars, hulle lot is die poel wat met die vuur en swaal brand, dit is die tweede dood. So as jy vandag voor my sit en jy luister na hierdie leerstelling en jy het mense doodgeskiet in oorlog, of jy is 'n vrou wat 'n abortie gehad het, of jy is vir een of ander persoon se moord verantwoordelik, wil ek vandag vir jou sê, dis tyd om terug te draai na die Here toe, dis tyd om te bekeer, want hierdie woord is hard en duidelik, as jy 'n moordenaar is, want as jy 'n moordenaar is, jy 'n medemens, 'n naaste, 'n gesaafde, 'n skepingswerk van God doodmaak, ons weet wie die ware vyand is, Satan en sy bose magte, so baie belangrik, my raad aan jou is om te bekeer, die sonde na die Here toe te bring, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, baie belangrik, so jy gaan moet bekeer, terugdraai na die Here toe, dis my raad aan jou, Galasiërs 5:13, julle broers, julle is tot vryheid geroep, moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, want dien mekaar in liefde. Alright, moet nooit Jesus Christus se genade gebruik as 'n lisensiekaart vir jou om in sondes te volhard, om te sondes te lewe nie. Jy gaan absoluut, jy gaan definitief in 'n gat val, jy gaan oor toue val, jy gaan jou vinger baie sleg verbrand op die einde van die dag. Galasiërs 6:7-8, moet nie julle self mislei nie, God laat nie met hom spot nie, wat een mens saai, dit sal hy ook oes, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur die dood en die verderf oes, dis wanneer jy in sonde is, lewe of bly lewe of volhard, maar wie op die akker van die gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes, alright, so jy moet wegdraai, verstaan jy, jy moet kan wegdraai van die vlees, verstaan jy, moet die wil en die wee van Jesus Christus kan volg, en dat die Heilige Gees jou lei in waarheid, Johannes 3:36, hoor hierso, wie die Seun glo die ewige lewe, wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom, alright, so moet nie net dink, omdat jy glo in Jesus Christus, nou gaan ons hemel toe, nie, wie echter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom, jy moet draai van die sonde, jy moet wegdraai, jy moet breek van die sonde, jy moet 'n voorbeeld vir ander mense kan word, een rolmodel vir ander mense, en dit begin by Jesus Christus, dit begin by opregte bekering, om tot volle inkeer te kom, weg te draai van die sonde, te sê, Here, ek is jammer, sonde belydenis te doen, bevryding kan ontvang, sodat jy siel, gees, vlees, verstand en hart verlos en vry kan kom, van die geestelike gevangenskap, waarin jy vasgevang is, as ons ook kyk na Jesaja 42 vers 7, Lukas 4:18-19, en Jesaja 61 vers 1 tot 3, daar sal jy lees, van die geestelike gevangenskap, waarin soveel christene, en selfs geestelike leier vasgevang is, definitief,